Welkom by vandagse luister meditasie tydens Advent. Vandag is donderdag 10 Desember en die skrifgedeelte waarby ons stilstaan is Psalm 122. Ons denk hierdie week na oor die thema van vrede. Ek wil jou daarom vra as jy 'n kers naby jou het om het aan te steek en bewus te raak van die teenwoordigheid van Christus, sy lig wat ons pad verlig. Hier is 'n oomblik van rus, tyd vir aanbidding, om bewus te raak ook van ons asemhaling, diep asem te haal en oop te wees om te kan ontvang. Mag hierdie 'n oomblik wees vir jou, waar jy bewus word hoe die ruimte binne jou vol word van God se nabyheid. Here, U ken my op my naam, selfs wanneer ek wonder wie ek is. U het my lief net soos ek is, nie soos ek veronderstel is om te wees nie, want niemand is soos hulle veronderstel is om te wees nie. Dankie vir die vrede, dankie vir die genade. U is naby, al voel ek ver. Ek ken U stem. Dankie dat ek tussen al die ander stemme, U stem van vrede, duidelik kan hoor. Daarom, Here, praat vandag met my in die fluistering van die stilte. Om ons vanoggend te begelei om tot rus te kom en God se stem helder te hoor, gaan ons luister na die lied Let My Love Be Heard, gekomponeer deur Jake Runstad en gesing deur die Stellenbosch Universiteitskoor.
Psalm 122, 'n pelgrimslied van David. Ek was blij toe hulle vir my gesê het, kom ons gaan naar die huis van die Here toe. En nou is ons hier binnen in jou, Jerusalem. Jerusalem is die stad wat stevig gebouw is, waarin die stammen kom, die stammen van die Here. Dit is een voorskrif vir Israël, om die naam van die Here hier te loof. Hier word reg gespreek. Hier lever die koning sy uitsprake, die koning uit die geslag van David. Bid dat Jerusalem vrede mag hê, dat hulle wat om lief het rustig mag woon, mag daar vrede wees binnen jou mure, rus in jou wonings. Terwille van my broers en sisters en my vriende, wens ek jou vrede toe. Terwille van die huis van die Here ons God, bid ek dat dit met jou goed sal gaan. Hierdie psalm gaan oor die veelkantigheid van ons reis saam met God en die ervaring van sy vrede, om bewust te word van Godse teenwoordigheid en sy wil vir my lewe. Maak my bewust van wat ek sien en ook nie sien nie, die dinge wat ek soms miskyk. Ons besige lewens en persoonlike traumas van die verlede versper soms ons visie en steel ons vrede. Het maak ons blind vir die mooi van die lewe wat elke dag en elke oomblik van die dag ook gebeur. Daar is vooral sekere realiteite wat ons soms sukkel om in die oë te kyk. David Rico praat van die 5 realiteite wat ons soms ontken en dit maak dat ons sukkel om vrede te vind in hierdie lewe. Hierdie 5 realiteite is: eerstens, alles verander en kom tot 'n einde. Tweede ding, alles verloop nie altyd volgens plan nie. Derde ding, die lewe is onregverdig. Vierde ding, lyding en dood is deel van die lewe. Die vyfde ding, mense is nie altyd liefdevol en loyaal nie. Wanneer ons bidden tot God nader, is dit ook 'n manier om bewus te word van Godse gees in ons en rondom ons en ander. En dit lig die wolke van ons oë om opnuut bewus te word dat ons in Godse wêreld leef. En dat God juist binnen hierdie 5 realiteite teenwoordig is. Dat God ook in my naaste leef. Henry Nouwen sê so treffend die woorde: "The Christ in me connects with the Christ in you." Ek dink hierdie wete, hierdie ervaring van Godse teenwoordigheid skep die vrede in ons wat alle verstand te bowe gaan. Vrede wat my bevry van skuldgevoelens of bitterheid oor die verlede. En het vul my met nuwe krag en energie vir vandag. Die wete dat God steeds besig is om saam met my die storie te skryf. Wat steel op die oomblik jou vrede? Wat maak het veel moeilik om God raak te sien in die realiteite van die lewe? Die psalm gaan oor die Godstad, oor Jerusalem, en dat het baie meer verteenwoordig as die fysiese stad. Het gaan oor die onsigbare stad wat oral sigbaar raak, daar waar Godse volgelinge al bevind. Op grond van ons vredeswerke en dade van liefde raak God oral sigbaar. Dit is so betekenisvol dat in Hebreeus is die woord shalom, die woord vir vrede, deel van die woord Jerusalem, kan het hoor in die einde van die woord Shalom, die plek van vrede. Die stad is Godse skepping van vrede midde ons wêreld.
Dit is een geskenk van God, zodat ons weer Godse geskenk van vrede raak voor alle nasies, recht deur sy wereld. Staan ook so mooi hier geskryf, die koning uit die geslag van David is die een wat gerechtigheid gaan bring, en ons weet, die koning is Christus wat ook in my leef. Wat betekent dit voor jou om bewust te word, dat jy Godse onsigbare stad ooral sigbaar maak, deur hoe jy in vrede en liefde leef? Mag daar vrede, shalom wees binnen jou mure. Mag jy al meer word wie jy reeds is, Godse kind en vredemaker. Mag daar rus wees vir jou en ander in die plekke waar jy jou bevind. En mag jy ander vrede toewens. Daarom, Here, help my om vandag myself te sien soos U my gemaak het. Een pelgrim, een reisiger in hierdie wereld, die volgeling wat geroep is om vredeliewend op te tree teenoor vriend en vijand. Help my om woede met sagmoedigheid te oorwin, selfsug met vrygewigheid, halfhartigheid met toegewydheid. Help my om 'n vredemaker te wees wat brug bou tussen mense. Ek wil doen wat U van my vra, soos U dit vra, solank U dit vra, omdat... U dit vra. Amen.